die 7de Desember. Nee, dit is nie. Dis die 7de Januarie 2026. En ek sê nou vir julle, nee, ek sweer, ek het dit geplaas op die vorige koffie met brood. Ek dink ek het daai selfe fout gemaak begin verlede jaar. Maar ek dink as baie van ons wat sulke foute gemaak het aan die begin van die jaar in elk geval. Maar dit maak nie saak nie. 7 Januarie 2026 en welkom op hierdie woensdagoggend by Koffie met Brood. Daar val hy. Goeiemôre Jenny. Jenny is eerste vanoggend. Goeiemôre. Kom ons kyk 'n bietjie wat in hierdie ou wêreld van ons aangaan. Terwyl ons wag vir mense om op te kom ons begin by hierdie een boodskap wat vir my baie interessant was. 'n Reuse tuna vis is verkoop aan die tuna koning van Japan vir $3,2 miljoen. Is 'n massiewe groot stuk vis, maar my vraag is, gaan hy daai $3,2 miljoen weer terugkry uit daai vis uit? Ek weet nie so mooi nie. Hoeveel blikkies vis kan 'n ou maak uit 'n groot tuna vis uit? Tensy jy dun snytjies sny en dit verkoop vir $1,500 of wat ook al in 'n luxe restaurant. En ek dink dis dalk wat hulle doen. Jy gaan eet aan hierdie ou se luxe restaurant en jy betaal jou alie af vir 'n dun stukkie vleis en jy kon 'n blikkie gekoop het by Checkers vir $'n paar. Tuna koning, $3,2 miljoen. En nie goeiemôre. Hierdie mense praat van geld wat ek nog nooit in my lewe van gepraat het nie. Ek kyk byvoorbeeld Elon Musk. Elon Musk se XAI het R20 biljoen bekom in befondsing. R20 biljoen. Nee? Is dit loftie wat daarop is? In elk geval, R20 biljoen. Mensies, ek soek net 5 miljoen Suid-Afrikaanse rand, dis al. En ons verander hierdie land. Mense dink ek maak grappies, maar as hulle kyk na die syfers, dan kan dit nie glo nie. Dis so loftie, daar is hy môre loftie. Nee? Waar kom die ouens aan hierdie bedrag? Maar ek sê vir jou, nee, dit is hierdie mense wat met hierdie tipe geld werk, hulle is gewoond daaraan. Jy weet, ek is gewoond aan my 100 en my 1000, maar hierdie ouens is gewoond aan biljoene, miljoene. Goeiemôre Anton. Kyk nou hierso. Ek het geweet hierdie was deel van die plan. Dis miskien nie die hele plan nie. Maar Jaco het vir my op Messenger gestuur, op Facebook Messenger. 'n Vroumens wat praat oor die tripplan agter die plan vir Venezuela. Maar hier is nou 'n ding. Trump het nou sopas aangekondig 30 tot 50 miljoen vate olie wat hulle nou gaan kry uit Venezuela uit. En dan gaan hierdie olie nou natuurlik verkoop word in Amerika, maar die geld vir hierdie olie gaan deur die Trump-administrasie beheer word. Die profiet van hierdie olie gaan vir die Venezuela se mense en natuurlik Amerikaanse mense. Jan, goeiemôre. Het julle gesê, olie is 'n ding. Piet, goeiemôre. Olie is ook 'n ding. Olie is ook 'n ding. Maduro se hofsaak, nee, wel, kom ons bly eens by die olie gedeelte. Trump het 'n vlootblokkade mos geplaas op Venezuela. 'n Hele vlootblokkade. Skepe mag nie in nie, skepe mag nie uit nie. Oliemaatskappye het onmiddellik vir hom 'n toffie gegee en 16 plus olie vragskepe het al deurgebreek deur sy vlootblokkade. En hulle beweeg aan na waartoe hulle moet gaan. Hulle steur hulle nie aan hom nie. So Trump met sy ou groot stok is ook nie die baas van hierdie wêreld nie. Maar in elk geval, ons bly so 'n bietjie by Venezuela. Ontploffings en skietery is gehoor by die Miraflores Paleis in Caracas. Skieterye en ontploffings.
So hulle probeer hierdie Maduro regering heeltemal ontverwerp. Trump wil Suid-Amerika beheer, net soos wat hy Groenland wil beheer. Marco Rubio het uitgekom en gesê, nee, hulle wil nie Groenland binneval en die dreigemente wat hulle maak is nie daaroor nie. Hulle benodig Groenland vir hulle eie verdediging en Trump wil Groenland koop. Hy wil dit nie net afvat van die Deense mense nie. Ja, dis oké, kom koop Suid-Afrika. Of vat dit net af. Huidiglik, soos wat dit nou is. Julle gesien, hy klomp Zimbabweërs en Nigeriërs wat weer oorstroom oor ons grens om meer terug te kom in hierdie lande. Hulle gaan net so vinnig oorstroom. En raai wat, wanneer hulle oorstroom terug, hulle hoef nie hulle paspoorte te stamp nie, hulle kan net hardloop. Daai tyd sal kom. Daai tyd sal kom. Luister nou na hierdie ene. Hierdie is politiekery op die hoogste vlak. Onthou julle die O.J. Simpson geval van 'n hele klompie jaar terug nou. Jog, mense raak vinnig oud. Dit was ook 'n politieke storie en hy het vrygekom of nie vrygekom nie. Hy was toegesluit of hy nie toegesluit nie. Al daai stories. Hierdie is dieselfde ding wat nou met Maduro gaan plaasvind. Maduro het onmiddellik skuld ontken en sy vrou het skuld ontken dat hulle dwelm smokkel na Amerika toe. Nie dat dit saak maak nie. Die regter wat aangestel is om oor hierdie saak nou wat noem dit, presideer, is 'n Jood. Hy is 92 jaar oud en sy naam is Elvin Hellerstein. Hy gaan nou die regter wees, hierdie ou wat 92 jaar oud is. Die advokaat wat aangestel is vir Maduro, kyk, Maduro kan sy eie advokate aanstel, maar hierdie advokaat het ingekom. Nou hierdie advokaat, sy naam sal seker van julle, dit sal verseker julle van julle bekend klink, is Barry Pollack. Barry Pollack het vir Julian Assange verdedig. Barry Pollack gaan nou vir Maduro verdedig. Alright. Wat is die kanse nadat hulle 'n nuwe regering ingesit het in Venezuela? Nee. Dat Maduro gaan vrykom. Wat is die kanse? Skryf die woorde neer. Kom ons kyk wat gebeur. Wat is die kanse? Politiekery. Hou die mense besig. Hou die mense besig. Jeffrey Sachs, nog 'n elite daar in Amerika, het nou voor die VN se raad verskyn en gesê Trump moet sy optrede in Venezuela onmiddellik stopsit. Nee, Trump gaan nie vir jou luister nie. Alright, Trump doen wat hy wil. Ons skape hierso in Suid-Afrika probeer ook hierdie kite vlieg, maar ons sal net nou by dit kom. Dit is wat Venezuela aanbetref. Nog steeds in Amerika. 'n nuwe Republikeinse geleide Januarie 6 komitee is aangestel. Goeiemôre die volgende en dankie vir die ledegeld, ek waardeer dit. 'n nuwe Januarie 6 komitee is aangestel, geloods deur die Republikeine en hulle begin nou volgende week hierdie hele Januarie 6 voorval ondersoek. Maar hier is die ding, dis nou weer gekoppel ook aan Venezuela. Smartmatic en Dominion stemmasjiene is gebruik in Venezuela al vir baie jare om die stemmery te kook. Dis 'n feit soos 'n koei. Venezuela se regering besit 28% van 'n maatskappy met die naam van Bisma, wat deel is van hierdie hele projek van hoe om stemme te tel en te steel. Al hoe duideliker kom dit nou uit dat Arizona byvoorbeeld gesteel was 3 keer in vorige verkiesings waar demokrate gewen het, as gevolg van hierdie Smartmatic en Dominion masjiene. Al hierdie goed gaan uitkom. Stadig maar seker. Ek dink as ons terugkyk aan die einde van hierdie jaar gaan ons sê, wat? En hopelik ons sê wat Suid-Afrika aanbetref. Ons gaan maar sien. Ons werk maar daaraan. 'n Palestynse ambassade
is in Brittanje nou ingesweef. Palestine wat nie meer bestaan nie, Palestina wat nie meer bestaan nie, Israel wat die ding nou heeltemal oorneem, ensovoorts, maar hulle het nou 'n Palestynse ambassade oopgemaak in Brittanje. Die leier is Zomlot, die ou wat ingesweer is. Hy is in 2018 is sy visa opgeskort in die VSA, in 2018. Hy kan nie meer in Amerika inkom nie, maar hy is nou die leier van die ambassade in Engeland. Ag, julle klomp korrupte blikemmers. Hulle is so korrup soos 10, en die moslims is stadig maar seker besig om Engeland oor te neem. Wel, is dit die sondes waarvan Siener gepraat het, wie weet? Laat hulle maar vir hulle kry, ne? Daai koningshuis en regerings, een na die ander, het soveel mense vermoor in hulle koloniale optrede deur die eeue. Hulle moet maar vir hulle kry. Ek gee nie om as Engeland heeltemal van die map af verdwyn nie. Ek gee nie om nie. Kom ons kyk 'n bietjie hierso. Baltiese lande is nou op 'n hoë waarskuwingsvlak geplaas. Julle weet wat is die Baltiese lande? Want onderseese internetkragkabels het ewe skielik gebreek. Iemand is besig om hierdie goed af te sny daar bo in die noorde. En dit gaan ook nog weer lei tot nog konfrontasies en al hierdie tipe goed. Hierdie berig het my oog gevang. Dit het nou niks te doen met regerings nie. Johan, goeiemôre. Dit het nou niks te doen met regerings nie, maar hierdie was vir my absoluut skokkend. Want ek weet nie hoeveel gebeur in Suid-Afrika nie. Nee? Kindertjies in Europese lande, babas, kry 11 ente, totaal van 11 ente, 11 keer wat hulle bespuit word of geprik word of wat ook al word. In Amerika is dit 72 ente wat babas moet deurgaan. Ek wonder wat is die syfer in Suid-Afrika? Trump wil daardie getal nou blykbaar afbring na 11 toe. Maar hoekom 11? Ek weet as goed soos Duitse masels en al hierdie tipe van goed wat ou moet keer, maar ek is nie seker oor hierdie goed nie, mense. Hierdie goed, nee, ons sal weer moet kyk na die mediese wetenskap wat hierdie goed aanbetref. Ek is nie seker oor hierdie goed nie. Ek glo absoluut dat hierdie ADHD kinders en autistiese kinders en polio kinders kom as gevolg van die goed. Dis my persoonlike opinie, maar ek glo dis 'n regte opinie. So dit was vir my 'n bietjie rof geweest. Daai is baie rof. Die vet weet, ons moet kyk na ons kinders, die vet weet. Ons gaan 'n taak mag aanstel, nee, wat pedofilia en kindersmokkelary en alles in die suidelike gedeelte van Afrika gaan dooddruk. En dan sal ons kyk na oorseese plekke. Ons sal nie stop nie. So nou kom by Europa weer. Chinese ruimtevaders, hulle noem hulle mos cosmonauts, voltooi 'n maandelange grotoefening in China. Hulle was in grotte vir 'n maand lank omtrent, waar hulle nou geleer het om in grotte en oor klippe en goed te beweeg in hulle uitrusting en daai tipe van goed, want China beplan 'n maanlanding. Wel, miskien moet hulle dit doen en dan 'n basis plant op die maan en hulle mense net soontoe vat. Nee, maar ek weet jy, hulle sal die maan uit sy baan ook skuif as hulle kon. Maar hierdie is 'n grappie, het kom al vir jare. Hulle sê mos in Amerika noem hulle astronauts. Jy weet, ruimtevaders is astronauts. China, Rusland, cosmonauts. In Suid-Afrika, hotnauts. Hy is 'n ek lag altyd vir daai ene. Daai grappie bly altyd 'n grappie.
In elk geval, kom ons voeter terug Europa toe, kom vat jy so 'n sluk koffie. Macron en sy korrupte buddies, soos ou Stamer en Witkoff en die mense, het nou 'n deklarasie van Parys uitgegee, waar hulle sekuriteitswaarborge gee vir die Oekraïne. Sekuriteitswaarborge, dit beteken hulle gaan 800,000 voetsoldate weermag daarso stig. Pieter, goeiemôre, Mani, goeiemôre. Hulle gaan 'n militêre basisse daar opbou, militêre hubs, sê Stamer, en hulle gaan seker maak dat indien Rusland vir die Oekraïne weer binneval, onthou die woord is weer binneval, dan sal die lande van Europa en Engeland nou saam met die Oekraïne staan teen Rusland. Dit is nou die verklaring van Parys. Maar deel van hierdie verklaring van Parys is hierdie volgende dingetjie: 'n welvaartsooreenkoms. 'n welvaartsooreenkoms waar Steve Witkoff en Kushner en al hierdie lot gaan help om die Oekraïense mense weer op te tel en ryk te maak. Goed, die storie agter die storie is, hulle gaan vir die Oekraïense mense wys hoe hulle gaan gelukkig hou en hoe hulle goed gaan steel deur die agterdeur. Dis die waarheid. Dit is wat nou in die Oekraïne gaan gebeur. Maar hulle het vergeet om met Rusland daaroor te gesels. Ons moet kyk wat dink Rusland van hierdie pragtige verklaring of deklarasie van Parys. Dit gaan baie interessant wees. Ek dink ons gaan 'n 2026 jaar hê wat absoluut, mense, ek dink dit gaan al die jare oortref vanaf 2022, vanaf ons in Suid-Afrika aangekom het, as die veldkornet. Ek dink, die Boereadviesraad is besig om stoom te kry, besig om spoed te kry, so ek hou daai ding maar dop met een oog, want daar is mense daar wat nie boere is nie. So maar kyk. Goed, Suid-Afrika. Bryanston, die plakkers weier om hierdie ou uit hierdie ou se huis te verlaat in Bryanston, se ryk buurt. En die polisie weet nie regtig wat om te doen nie. Flippin useless. Laat toe dat die ouens daar bly. Ek sê vir julle nie. Ek kan nie wag vir die dag waar Vader vir my sê, nou is dit die tyd nie. Nou. Ek kan nie wag nie. Ek werk hard op daai dag. Maar ek kan nie wag vir daai dag nie. Kyk nou hierdie klomp skape, die SA Kommunistiese Party doen 'n oproep op Amerika om uit Venezuela te onttrek. En nou ramme plakkertjie bel sy broer, Maduro, om vir hom te sê, Suid-Afrika staan saam met hulle. Mandani, die nuwe moslim burgemeester van New York, sê, Suid-Afrika is 'n rolmodel vir New York City. Mense, as hulle kan lieg, nee, hulle voer dit met sulke groot lepels. Hulle voer die mensdom met sulke groot lepels, man, groot, massiewe opskeplepels, wat hulle die leen in jou mond indruk. Die SAPK, of die SAKP moet al lankal al geval het. Andile, onthou julle van Andile? Zitama, totaal en al 'n wit mens vyand, 'n boere vyand. Hierdie houtkop moet hulle hang by 'n tou. Sorry, ek moet nie die woord houtkop gebruik nie, want blykbaar weet is daar van hulle wat nie houtkoppe is nie. So, in elk geval. Wat was daai storie? Die een digter, julle sal weet van watter digter ek praat, maar ek kan nou, hy's op die tipie van my tong, een digter wat aan die Suid-Afrikaanse, goeiemôre Lenet, wat in die Suid-Afrikaanse parlement gesê het, die helfte van julle wat hier so sit is donkies. Toe sê die spreker van die huis, die speaker, toe sê hy, jy moet jou, ek dink dit was Louis Leipold, ek dink dit was hy gewees. Toe sê die speaker van die huis, jy moet jou woorde terugtrek. Toe sê hy, okay, hy sal so maak. Die helfte van die ouens wat daar so sit is nie donkies nie. Dit laat my nou dink aan daai sê ding.
Die helfte van hulle is houtkoppe. Ok, ek sal my woorde terugtrek. Die helfte van hulle is nie houtkoppe nie. Ai tog. Om terug te kom by die Palestynse ding van Engeland, ons het 'n Palestynse moslim idioot daar in die Kaap, saam met sy boeties, sê jy Langenhof en dankie jou loftie, sê jy Langenhof en jy het maar reg. Daar sê. Maar in elk geval, hulle gaan nou 'n mars doen, 'n optog doen na die Amerikaanse konsulaat in Kaapstad en vereis dat hierdie konsulaat moet toemaak. Die leier van hierdie ding is 'n Palestynse moslim. Uit die Lebanon, Palestynse, julle weet daai lappietjies met die swart streepietjies en die goedjietjies wat hulle so om hulle nekke dra. Daai skaafs. En van die dae dra ons ook 'n skaaf, oranje, blanja, blou. Dan moet ons kyk wat sê hulle. Fikile Mabalula. Die party mobiliseer teen die VSA se imperialistiese inval in Venezuela. Man, al wat julle kan mobiliseer is 'n partytjie in 'n toilet. Dis al wat julle kan mobiliseer. Verder kan julle flippe niks mobiliseer nie. Julle klomp diewe. Ou Fikele, Frikadel, Mabalula. Gwede moes ook sy mond oopmaak. Mantashe. Enige een wat 'n debat oor BBE oopmaak, verkondig wit supremaliteit. White supremacy. Enige een wat 'n debat oopmaak oor die BBE. So wat sê hy? Hy sê AfriForum, hy sê julle moet julle monde toe hou. Hy sê julle ander lot, julle moet julle monde toe hou. Ons is baas. Oh man, Gwede, Mantashe. KFC toe, daar is hy. Dit is so lofty, dis al wat hulle kan doen. 'n rammeplakkertjie by die SHKP konferensie. Ons is broers, saamgevoeg deur bloed. Ag, wat not. Jy was nie eens in Mkhonto weSizwe nie, man. Jy kom van Zimbabwe af. Jy is nie veronderstel om in Suid-Afrika te wees nie. Aina, wat sê jy? Alles nog glad jou kante. Dan het ek hierdie twee goed uitgebring, om net vir ons te wys, waar staan ons in Suid-Afrika wat kriminele optredes en goed aanbetref. In die Heideveld in die Kaap het 'n man sy eie maag gesteek met 'n mes, omdat sy nie vir hom wou geld gee vir dwelms nie. Dis die mentaliteit daar buite. Die moraliteit, die mentaliteit. In Klerksdorp is die huisfamilie in hulle huis aangeval, by hulle huis aangeval. 2 kindertjies, 5 en 7. Die pa is in die bors geskiet. Hy is in 'n kritieke toestand in die hospitaal, maar dit lyk my hulle kan hom red. En hy is in sy been geskiet. Die ander is ongedeerd. Maar dit was 'n huisinbraak, 'n huisinval. Dan sien ons hoe hierdie ouens op video's hoe hulle karparte afruk. Die voorste bumpers van sportvoertuie en goed. Hulle kom in, hulle klim uit hulle kar uit, 2 van hulle, dan ruk hulle sommer net hierdie goed af. Geen kriminele beheer in Suid-Afrika nie. Hulle vrees nie meer nie. Die kriminele element staan bo die polisie element op hierdie stadium. Maar ons weet hoekom. Ons weet hoekom. As ons kyk na al hierdie dinge wat besig is om te gebeur, nee. Waar laat dit ons? Hierso in Suid-Afrika. Waar laat dit ons? Weet julle wat, mense, die eintlike waarheid is, ons kan klaar wees met al hierdie goed. Binne 3 maande kan ons klaar wees. En ons kan 'n beter toekoms aangaan. En dit moet in 'n paar stappe gedoen word. Die eerste stappe is 7
vergaderings. Dis al. 2 van daai vergaderings se lengte sal 'n week tot 2 weke wees. 7 vergaderings. Dis belangrike vergaderings, goed moet vasgemaak word, papiere moet geteken word, saamstaan moet uitgesorteer word. Dis een ding. Die tweede gedeelte is om die internasionale reg te gaan voorlê aan partye in Europa. Veral die AfD, en dan om ons traktaat, wat ons met Duitsland het, te bevestig van 1915. Dit is stap nommer 2. Stap nommer 3 is die rustige beweeg na Lichtenburg en daarna na Prieska. Stap nommer 4 is die wegbreek, die sesering. En dan sit 3 weke tot 3 maande, dan is die storie verby. That's it. Wat by die vergaderings gesê moet word, is al reeds uitgewerk. Wat oor see gedoen moet word, is al reeds uitgewerk. Wat die beweging aanbetref, moet nog by die eerste sessie uitgesorteer word. En die 4de stap, die sesering, is net 'n televisieonderhoud. That's it. That's it. So, kontak julle mense wat baie geld het. Ons sal hulle fondse verdubbel sodra as ons klaar is. Dis 'n garantie. Dis 'n belofte. En dan kry ons hierdie storie agter die rug, sodat ons almal kan aangaan met ordentlike lewens, met ordentlike werke, in ordentlike stede, wat fantastiese busstelsels het, wat fantastiese treinstelsels het, waar die geboue mooi is, skoon gemaak is, waar daar nie 'n kragpaal is wat skeef lê nie, of 'n verkeerslig wat uit die aarde uitgery is en net so gelos is nie, waar daar nie 'n stukkie papier op die grond lê nie, waar kriminele oortreding absoluut nie plaasvind nie, want hulle is te bang, wit en swart, almal, dat hy sal 100 keer dink, voordat hy sy hand by jou kar se venster indruk en jou sleutel vat. Want hy weet, as hy aan hy ding vat, is hy so geskroef, hy weet nie hoe hy dit het nie. En hy is in sekondes geskroef. Dis waar ons wil kom. Kontak iemand wat geld het in Suid-Afrika. En kom ons hou 'n vergadering met die persoon of persone. Ons wys vir hulle presies die plan van aksie. En ons doen dit. En ons doen dit. Ek weet julle, hier's van julle wat hierso koffie met brood kyk, wat as ek dit noem, dan sien julle iemand in julle gedagtes. Koos, goeiemôre. Julle sien iemand in julle gedagtes, julle weet met wie julle kan gesels. En al moet ek 10 vergaderings hou met verskillende mense, om by die regte ou uit te kom. Kom ons doen dit, man. Hoekom nie? Ek wil 'n vryburger wees, jy wil 'n vryburger wees. Ek is al reeds 'n vryburger. Ek's 'n vryburger in die hemel en ek's 'n vryburger hier op aarde. Ek is nie deel van hierdie korrupte ding hier bo my nie. Dan is ek 'n boer. Ek is 'n boer van my pa se kant af. Ek is 'n boere-Afrikaner van waar ek groot geword het. Ek is 'n Afrikaner as gevolg van my taal. Ek is 'n Engelsman as gevolg van my ma. Die Portugese gedeelte het hulle vergeet van. Dankie tog. Ons het nie 'n klein winkel gehad nie. Anders was ek ook 'n Portugees. In elk geval. Geseënde dag vir julle almal. Onthou, saam met God maak eendag mag, as nie 'n ander manier nie. Saam met God maak eendag mag.
fantastiese Woensdag vir julle en as die Here my spaar, dan sien ek julle Vrydag. En dan kan ek julle weer iets wys. Alles wat mooi is, hoor.